Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om saam met julle te kan hierdie week begin met 'n woord van ons Hemelse Vader. Nou, gaan julle saam met my stem, ons het lanklaas 'n reeks gedoen. Nou, dis 'n bietjie tyd dat ons weer bietjie 'n reeks doen, of wat sê ek? Nou, die reeks wat ek graag hierdie week wil aanbied, dit is oor hoekom word sekere onderwerpe gereeld oor bedien. Het julle al daaroor gewonder? Nou, daar's 'n hele paar. Nou as ek nou daai paar vir julle nou moet noem in hierdie een woord, dan gaan julle heeldag luister, want daar's 'n hele paar. Maar vandag begin ons met om die evangelie te verkondig. Ja, my boetans, ek is seker julle het al gehoor by julle bedienings dat die prediker praat baie oor dat ons moet uitgaan en die woord gaan verkondig. Nou, hoekom sal julle sê, is dit so belangrik dat ons die woord moet gaan verkondig? Weet jy my boetans, daar's so baie verlore siele in die wêreld, daar's so baie mense wat verlore is, daar's mense wat stikkend is, mense wat gebroke is, en dis net God wat hulle kan herstel. Ja my boetans, net God kan restaurasie bring, net God kan daai wonde weer kom heel maak. Die wêreld het baie snaakse maniere om dit te kom genees, en dit is soos 'n pleister wat die wêreld opplak. Vir 'n oomblik voel dit beter, maar waar is die behandeling? 'n salfie hier en 'n pilletjie daar? Nee. Maar wanneer God daai wond kom aanraak, dan is dit soos, dit is net iets heeltemal anders wat mense nie kan verduidelik nie. Want God se hande is so magtig, en as God jou kan kom aanraak, waar jy so vasgevang is in verslawing, dit help jou dalk nou om te cope, maar as jy God in jou lewe het, dan gaan dit net soveel meer vir jou beteken. Dit gaan vir jou 'n doel gee om te wil lewe, 'n rede om te wil lewe. My boetans, is dit dwelms, drank, rondslaap, verslawing, dit bring oomblikke se plesier. Maar om God in jou lewe te hê, is 'n ewigheidsvreugde, dit is 'n ewigheidsvrede wat jy kan dra. En daar is soveel mense wat dit nie weet nie. Daar is soveel mense wat dit nie het nie. En hoe verkondig ons die evangelie? Ons gaan uit en ons verkondig die woord, vertel vir mense van Jesus. Ons wys die vrug. Markus 16 vers 15 sê, gaan uit na alle nasies toe en verkondig die evangelie. Nou, hoe verkondig ons dit? Deur ons aksies. Natuurlik om te wys, wat behels dit om 'n kind van God te wees? Die vrug wat jy dra, jou optrede, die voorbeeld wat jy stel. Maar nou weer kry ons mense wat so bang is, hulle gaan iemand te nakom, as hulle begin om te preek, as hulle begin om vir mense te wys, dat hoe is dit om 'n kind van God te wees. Maar Romeine 1 vers 16 sê Paulus self, ek skaam my nie vir die evangelie nie. My boetans, as jy kan getuig van alles wat God vir jou gedoen het, alles wat God vir jou beteken, hoekom moet jy skaam wees vir vir sy woord? Dis dan juis iets om oor te gaan getuig en om 'n getuienis te kan lewer. Ons het nie nodig om skaam te wees vir die woord nie. Ek meen, as ek dingetjies uit God se woord uit kan vertel vir iemand, dit gee my soveel vreugde, en dit kan dit vir jou ook doen, my boetans, om betrokke te wees by jou bediening, om betrokke te wees, om 'n verskil in iemand se lewe te maak. Dit is net amazing. Nou, wanneer moet ons gereed wees? Binne seisoen en buite seisoen, 2 Timoteus 4 vers 2. Nou, wat beteken dit as ons buite sy seisoen gereed is? Beteken dit om sommer net iemand tromp op te loop en sê, hey, ken jy die Here? Nee, my boetans, dit is, wanneer iemand jou kom vra oor Jesus, somtyds is dit buite jou seisoen, dat jy nie weet wat om te sê nie. Maar ek kan vir jou een ding sê, wanneer jy vir God is, en in God is, die Heilige Gees sal vir jou met die woorde vul wat jy moet sê. Hy sal vir jou vul met die kennis en die wysheid om gereed te wees binne seisoen en buite sy seisoen. So my boetans, ek wil net graag hierdie by jou los, dat dit is so belangrik dat ons die evangelie verkondig. Dit is so belangrik om uit te gaan en disippels te maak van alle nasies. Matteus 28 vers 19, 'n baie bekende vers. En kom ons wees eerlik, dit voel oorweldigend vir ons, maar dink net, as een siel kan gered word, een siel 'n dag,
of een sieleoggend. Dink net, wat so groot verskil gaan dit maak in die koninkryk, my boetie en sissa. Die engele juig en hulle jubel, want 'n siel is gered. En as ons kan keer dat iemand hel toe gaan, omdat hulle nie Jesus Christus ken nie, maar ons kan vir hulle wys wie is Jesus Christus. Ons kan vir hulle vertel van Jesus Christus. My boetie en sissa, ek kan vir jou sê, dit is 'n gevoel wat jy nie kan beskryf nie. Dit is wat ek graag met julle wou deel vandag. Dis hoekom predikers so hamer op om die evangelie te verkondig, want dit is uiters belangrik dat ons die evangelie gaan verkondig, my boetie en sissa. Kom ek bid vir jou. Vader, ek weet daar's baie van ons, baie wat voel, maar hoe gaan ek die evangelie verkondig? Kan ek dit verkondig? Het ek nie 'n titel nodig nie? Nee, my boetie en sissa, ek bid vir jou. Here, ek bid vir my boetie en sissa. Ek weet, daar's van hulle wat skaam is en voel hulle is nie goed genoeg om die evangelie te verkondig nie. Vader, U kan enige iemand gebruik. In enige seisoen, by enige situasie, kan U. Ek bid dat ons sal gereed wees, Here, om te luister na U stem, om te volg, liewe Here, wat U wil hê, ons moet sê, en waar ons het moet sê. Asseblief, liewe Vader, ek bid dat ons onsself beskikbaar sal stel, en liewe Here, al is dit net met ons aksies, al is dit met ons vrug, dat ons sal kan wys, hoekom is dit so wonderlik, om 'n kind van Jesus Christus te wees, dat daar net meer en meer mense sal kom na Jesus, en sê, Here, ek wil my hart vir U gee. Halleluja, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike dag verder hê, sterkte vir elkeen se week, kyk mooi na julleself, wees geseënd, tot môre toe, tot ziens julle.